23 Februarie 2020, tafel 2. Jesus is by die, so met wie hy eet. Broers en sisters, vandag kyk ons na ons tweede tafelgesprek in die reeks aan tafel met Jesus. En die thema vir vanochtend is, Jesus is by die, so met wie hy eet. Ons tekstgedeelte is Lukas 7 vanaf vers 36 tot en met vers 50. En om die tekstgedeelte, soos baie ander tekste ook, goed te kan verstaan, is daar agtergrondinligting wat ons nodig het. Ons wil eerstens bietjie kyk na die betekenis van rein en onrein in daardie samelewing en dan ook na die gasvryheidsreëls. Rein en onrein rein was een van die belangrikste fokuspunte van die lewe in daardie tyd. Jou reinheid is beïnvloed deur hoe jy leef, met wie jy kontak het, wat jou werk is, wat jy eet, en dan ook die omgekeerde. Jou reinheid het beïnvloed hoe jy leef, met wie jy mag kontak hê, watter werk jy mag doen, en wat jy mag eet. Ook was verskillende gebiede ingedeel in rein en minder rein gedeeltes. In die middel van die tempel, het ons die reinste plek gekry, die allerheiligste, en met elke trappie verder weg het die spasie minder rein geword. So het die persone wat as die reinste gesien is, die naaste aan die tempel gewoon, met die onrein persone op die rand en selfs buitenkant die stad. Spesifieke mense is ook as minder rein gesien, byvoorbeeld leerlooiers, prostituie en tollenaars. En wanneer jy in kontak gekom het met een van die mense, wanneer jy toegelaat het dat hulle aan jou vat, dan het jy van jou eie reinheid verloor, en dit het jou stand in die samelewing beïnvloed. Mense sou dus uit op pad uitgegaan het om nie kontak te hê met persone wat minder rein is as hulle nie. Wanneer kom by die gasvryheidsreëls, het die samelewing ook daar spesifieke reëls gehad oor hoe jy teenoor vreemdelinge en ook jou gaste in jou huis opgetree het. In hierdie gedeelte val die fokus spesifiek oor hoe jy teenoor gaste wat by jou in huis is optree. En al was drie belangrike dinge wat in 'n Joodse huis sou gebeur. Die eerste een is dat jy vir die gaste water sou gee om op voete mee te was, of jou slaaf sou beveel om dit te doen. Dis omdat almal se voete in daardie tyd vol stof was van die lang ente wat hulle te voet afgelê het. Tweedens sou jou gas gegroet het met 'n soen van verwelkoming. En heel dikwels sou jy dan ook al hoof met olie gesalf het. Wanneer ons dan nou ons tekstgedeelte lees vandag, kom ons hou hierdie verstaan van reinheid en die gasvryheidsreëls dan ook in gedagte. Ons tekstgedeelte vir vanoggend dan Lukas 7 vanaf vers 36 tot en met vers 50. En die opskrif hier, Jesus by Simon die Fariseer. Een van die Fariseërs het hom genooi om by hom te kom eet. Hy het toe in die huis van die Fariseer ingegaan en aan tafel op sy plek ingeneem. 'N sekere vrou in die dorp, wat 'n sondige lewe gelei het, het gehoor dat hy in die Fariseer se huis aan tafel was. Sy bring toe 'n albaste flesie met reukolie en gaan staan agter Jesus by sy voete en huil, sodat haar trane op sy voete begin drip het. Daarna het sy sy voete met haar hare afgedroog, hulle gesoen en met die reukolie gesalf. Toe die Fariseer wat hom genooi het dit sien, sê hy by homself, hy, as hy profeet was, sou toch geweet het wie en watter soort vrou dit is wat aan hom raak, dat sy 'n sondares is. Maar Jesus spreek hom aan en sê, Simon, ek het iets om vir jou te sê. Meneer, sê dit maar, antwoord hy. Jesus sê toe, twee mense was in die skuld by 'n geldskieter. Die een het 500 rand geskuld en die ander 150. Omdat hulle niks gehad het om mee te betaal nie, het hy die skuld vir albei kwytgeskel. Wie van hulle sal hom die meeste liefde bewys? Simon antwoord, ek veronderstel die een vir wie hy die meeste kwytgeskel het. Jou antwoord is heeltemal reg, sê Jesus. En hy draai na die vrou toe om en sê verder vir Simon, sien jy die vrou? Ek het in jou huis gekom, en jy, water vir my voete het jy my nie gegee nie,
maar sy, met haar trane het sy my voete nat gemaak, en met haar hare het sy dit afgedroog. Een soen het jy my nie gegee nie, maar sy het van dat sy hier ingekom het, nie opgehou my voete te soen nie. My kop het jy nie eens met olie gesalf nie, sy het my voete met reukolie gesalf. Ek sê vir jou, omdat haar sondes wat baie is vergewe is, daarom bewys sy baie liefde. Maar hy, vir wie min vergewe is, bewys min liefde. En Jesus sê vir haar, jou sondes is vergewe. Toe begin die wat saam aan tafel was onder mekaar sê, wie is hierdie man dat hy selfs sondes vergewe? Maar Jesus sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Net tot sover ons skriflesing. Gelukkig is die wat die woord van God hoor en ook daar volgens gaan leef. So met wie eet Jesus? Hier is vandag die eerste vraag wanneer ons kyk wanneer ons hierdie teks bestudeer. Want die antwoord op hierdie vraag sê vir ons baie van wie God is. Hierdie is die indikatief in die teks. Die indikatief is wat die teks vir ons sê oor God, oor wie God is, oor hoe God 'n rol in die menselewe speel. Die indikatief is die vertrekpunt van die teks. Het gaan oor God se handeling met die mens. In die Nuwe Testament sien ons Jesus verskeie kere aan tafel. En so met wie eet hy wanneer hy aan tafel is? In vorige tekste sien ons byvoorbeeld in Lukas 5 hoe hy op saam met Levi die tollenaar eet. Jesus is aan huis van die tollenaar Levi tydens 'n feesmaal. Aan tafel is daar dan nog tollenaars en sondaars, onrein mense. Na hierdie gebeure sê die Fariseërs, kyk, daar is 'n vraat en 'n wynsuiper, 'n vriend van tollenaars en sondaars. In hierdie teks wat ons gelees het, is Jesus aan huis van Simon die Fariseër saam met ander Fariseërs aan die tafel. Aan tafel saam met goeie, gelowige, wetsgehoorsame mense. As ons dit in baie plain Afrikaans sou stel, in Lukas 5 eet Jesus iets soos 'n paplunch. En hier in Lukas 7 eet hy in die pastorie saam met die kerkraad. Hy is dan hier aan die tafel in die pastorie, so met al die belangrike godsdienstige mense, wat Jesus weer die hele samelewingsstruktuur op sy kop kom keer. Want daar kom 'n sondige vrou na die tafel toe. En ek dink ons kan onsself dalk bietjie indink oor wat om daardie tafel sou gebeur. Dink net dat jy self aan tafel is saam met jou gaste, saam met die dominee, en ewe skielik is daar so 'n vrou tussen julle. Stel jou die ongemak voor, die verleentheid wat jy as gasheer of gasvrou sou ervaar, want dit is wat hier gebeur. En dan doen Jesus in hierdie moeilike situasie die ondenkbare. Hy doen niks. Hy laat haar eenvoudig haar gang gaan. Sy staan agter hom en huil en haar trane drup op sy voete. En om te verstaan hoe hierdie prakties sou werk, moet ons onthou dat hulle aan tafel gesit lê het en nie soos ons vandag op 'n stoel regop gesit het nie. Sy het dus nie onder deur die tafel gekruip op soek na Jesus se voete nie. Sy het om die tafel gestap totdat sy by hom gekom het. En daar het sy agter hom gestaan en huil. Maar dan doen sy ook nog meer as dit. Sy droog sy voete met haar hare af. Sy soen sy voete en sy salf dit met olie. Al die gaste wat daar was, was verstom. Want as 'n rein man moet Jesus seker gemaak het dat hierdie vrou bekend vir haar sonde onrein, nie naby aan hom kom nie, en beslis nie aan hom raak nie.
Dit is wat enige van die fariseers aan daardie tafel sy gedoen het. Van net deur dat sy in sy teenwoordigheid was en boonop aan hom vat, het sy Jesus se reinheid in gedrang gebring. Geliefdes, miskien kan ons vandag dan nou net hier stop. Hier by hierdie aanduiding van Godse genade, van Jesus wat plek maak vir 'n sondige vrou by hom, wat toelaat dat 'n onrein mens aan hom vat. Maar hier gebeur meer as net dit in hierdie teks. Want Jesus maak nie net vir hierdie vrou plek aan die tafel nie. Nee, hy eet ook saam met die fariseers. Ja, ons sien hoe Jesus vir Simon die fariseer uitdaag. Maar hy eet ook in die fariseer se huis, net soos wat hy in die tollenaar se huis geëet het. In Lukas en Handelinge wys Lukas se tafels heeltyd vir ons dat Jesus 'n hart het vir sondaars soos hierdie vrou. 'N Hart het vir tollenaars, vir armes en vir krepeles. Hy het saam met hulle geëet, met hulle gesels en so gewys dat hy vir hulle omgee. Want God is saam met die, saam met wie hy eet. God is saam met die, saam met wie hy eet. En Jesus eet saam met die onrein sondaars, maar ook saam met die reines, ook saam met die heiliges. Hy eet in die geselskap van 'n sondige vrou en 'n vroom fariseer. God is nie net by die mense wat ons so duidelik kan uitken as sondaars nie, nie net by die wat nog nie van hom gehoor het nie. God is ook by ons gelowiges wat reeds weet en reeds probeer om rein te leef. Die fariseers wat was gelowiges, goeie Jode, hulle het hard probeer om reg te leef, alles in hulle vermoë gedoen om rein te bly soos hulle geglo het, God van hulle verwag. Getrou gebid, getrou in die tempel bymekaar gekom, die skrif bestudeer, die wet getrou nagekom. Maar in hierdie nakom van die wet het hulle soms ook liefdeloos geword, as al tafel geslote. En dit is wat Jesus aan hulle verduidelik met die gelykenis wat hy vertel. Want die fariseers sien hulle self as iemand wat net 'n bietjie skuld. Hulle het mos net 'n bietjie sonde en daarom is hulle net 'n bietjie dankbaar. Maar hierdie vrou is bewus van haar sondigheid. Sy weet hoeveel God haar vergewe het. En sy wys dit deur haar dankbaarheid, deur haar trane, deur die uitgiet van die dierreukolie op Jesus se voete. En deur al hierdie handelinge, deur die tafelgebeure, sien ons een groot indikatief in hierdie teks. Sien ons een groot waarheid van wie God is. En dit is dat God is vir alle mense. Maak nie saak hoe rein of onrein jy dink jy is nie. Want God red uit genade, nie op grond van hoe sondig jy is nie. Geliefdes, die volgende gedeelte waarna ons kyk, noem ons dan die imperatief van die teks. Die imperatief gaan oor wat ons nou moet doen. Hoe moet ons gaan leef in die lig van die indikatief? Hoe moet ons leef nou dat ons gehoor het, iets gehoor het van wie God is? Jesus sluit sy gesprek met die vrou af met die woorde, gaan in vrede. Die vraag wat die teks aan ons vra, wat ons dan nou lei na ons imperatief, is maar, waarheen moet sy gaan? Want
Sy sal nie nou even skielik welkom wees in die kringe van die gelovige rein mense nie. Maar sy kan ook nie teruggaan na waar sy vandaan kom nie. Want sy dink nie meer dieselfde oor die lewe as hulle nie. Sy leef nie meer dieselfde lewe nie. En hierdie vraag waarheen moet sy gaan, het my laat dink aan wat Dominee Mariaan Steenkamp 'n paar jaar terug vertel het van vroue wat sy in die gevangenis bedien het. Want ook hulle word op 'n dag vrygelaat, klaar geboet vir hul misdade, in haglike omstandighede aan hulself gewerk en dikwels ook daar in die gevangenis vir God gevind. Maar dan wanneer hulle die dag daar uitstap, word hulle eintlik maar begroet met dieselfde boodskap: gaan in vrede. En dan het hulle dalk dieselfde vraag in hul hart: maar waarheen? Terug na die omstandighede waaruit hulle kom, wat dikwels aanleiding gegee het tot die misdaad. Uit om werk te gaan soek in 'n samelewing waar daar nie vir hulle werk is nie. Dalk na die kerk toe, wat so dikwels antwoord: maar is jou verdiende loon. Die Fariseërs, die kerkmense, sit om die tafel en hulle oordeel die vrou oor haar sonde. Maar hulle sien nie raak hoe sy verander het nie. Maar wat doen Jesus? Jesus wys hulle op die balk in hul eie oog. Jesus wys vir Simon op sy ongasvryheid, op sy liefdeloosheid. Net so gee ons graag geld vir evangelisasie, geld vir Bybels vir die mense in tronke. Ondersteun ons mense wat gaan werk met die mense op straat, wat uitreik na mense in plakkerskampe. Maar geliefdes, wat is al hierdie aksies wat ons met ons geld ondersteun, dalk net sou werk? Wat is hierdie mense waarna daar uitgereik word, tog vir God leer ken? Wat is al die blye boodskap wat ons met hulle deel, aangryp en het glo? Waarheen dan? Hierdie vrou by Jesus se voete is 'n voorbeeld van evangelisasie wat gewerk het. Sy weet reeds wie Jesus is. 'N saaitjie is geplant, waarskynlik deur Johannes die Doper. Die grond was vrugbaar en God het daardie saaitjie laat groei. Die kerk sou hierdie verhaal kon vertel as 'n voorbeeld van sukses. En dan gee ons die antwoord: gaan in vrede. Maar geliefdes, waarheen? Is sy welkom aan ons nagmaalstafel? Of moet sy nog eers 'n paar menslike goed doen en sorg dat sy 'n bietjie meer soos ons lyk? Die imperatief is in die vorm van 'n vraag. God is by die saam met wie hy eet. Maar is God se gaste welkom aan ons tafel? Welkom met hul trane, hul vuil hande, hul geskiedenis en hul seer. Die teks vertel nie vir ons wat met hierdie vrou na die gebeure gebeur het nie. En hierdie vraag lei ons dan ook na die tema van ons volgende preek in die reeks: ons is hoe ons eet, uit Lukas 14. Waar ons bietjie meer daaroor gaan praat. Want vandag is ons fokus op Jesus, op wie aan sy tafel sit. So ons fokus op die beloftes aan ons wat ons in hierdie teks vind. Die belofte waaruit ons leef. Die klem van hierdie teks is dat God saam met almal is. Dat God saam met die is, saam met wie hy eet. Ja, die persoon wat volgens die samelewing rein is, sowel as die een wat onrein is. Vandag se terme sal ons sê dat
daar aan Godse tafel plek is vir die goeie kerkmense, maar ook vir daardie persoon wat kerkloos is, ook vir daardie verslaafde, vir die arme man wat weke laas gebad het, vir die kind sonder skoene, vir die vrou wat by die robot bedel met haar kind op haar rug, vir die gevangene in die tronk. Godse belofte aan ons is dat God nie net 'n God is vir die onreine nie, maar ook vir ons wat dink dat ons so rein is. Ook ons is welkom, ook wanneer ons sonde ons eie hoogmoed is, ook wanneer ons nie weet hoeveel skuld vir ons afgeskryf is nie. God is by die saam met wie hy eet. Sy genade is genoeg vir beide onrein vroue en vroom fariseërs. Kom sit aan en eet, want God is aan jou tafel. Amen.